Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom weer eens by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons praat hierdie week oor die tema: hoe hoor ek die stem van die Here? Hoe kan ek sy stem herken in my lewe? Iets van 'n tema vers hierdie week is Matteus 5 vers 3 wat ons uitnooi om nederig te wees, om arm van gees te wees. Dis Jesus se woorde. Hy sê mense wat arm van gees is, sal die koninkryk van die hemele beerwe. En ek dink dis Jesus se uitnodiging. Ons moet nederig wees. Mense wees wat nederig is. Ek lees vandag vir jou 'n gedeelte in Filippense 2 vers 6 tot 7. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. Nou Jesus het vir onsself kom demonstreer, vir die wêreld kom demonstreer hoe lyk dit om arm van gees te wees. Hy het sy gestalte, sy goddelike gestalte een kant toe geskuif en 'n mens geword. Hy's in 'n krib gebore en een van ons geword. En dis die uitnodiging. Ons moet nederig wees. Ons moet dieselfde gesindheid van Jesus openbaar en ons moet ons eer en ons status een kant toe skuif en 'n mens word tussen mense. En ek dink dis die uitnodiging vandag. Skuif jou eer, skuif jou status een kant toe en word 'n mens wat nederig is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons uitnooi en vir ons vra, word nederig. U het ons kom wys hoe lyk dit om nederig te wees. U het U status, U goddelikheid een kant toe geskuif, U eer een kant toe geskuif en U het 'n mens geword, 'n doodgewone mens onder mense. En dis die uitnodiging vir ons ook, Here. Ons wil nederig wees, want ons weet as ons nederig is, as ons nederige harte het, sal ons U stem meer hoor, sal ons U stem meer herken in ons lewe. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Dankie. Geniet die res van jou dag. Sien mekaar weer môre. Totsiens.